maar jy het nou 'n eis hier vir R15,000. Jy soek nog jou R15,000. Dis dit nie korrek nie. Dis mos korrek. Jy het dit mos nou vir jou. Ja, dis korrek, maar as tot en terwyl sy nie ophou met hom met haar enge probleme. Ek sien sy gaan verander en sal hy maar terug. vir vandag ja. Soek jy jou R15,000. Dit is hoekom jy in die hof verskyn, is dit nie? As eiser. Ja, vir dis vandag correct. Gaan ek voortgaan, maar ek eis daai R15,000. Want sy het nou net 'n paar minute gelede gesê dan is die verhouding oor. So as sy so praat, dan meen dat sy is nog steeds steeks en sy wil nie, maar ek wil goed uit werk, maar sy nie verder nie. My R15,000 asseblief. Maar meneer, die geld wat jy van haar afgeleen het, draai jy kennis van die gelde wat sy aan jou oorbetaal het? Ja, ek draai kennis so. Van die 32,000. Ja. Mevrou die verweerder, jy gaan aan die eiser die bedrag van R15,000 betaal vir die vensters wat jy gebreek het. 'N mens kan nie dit regverdig nie, want dit is saakbeskadiging wat plaasgevind het. Dit is jy kan nie jouself so gedrag nie. Dit is onaanvaarbaar. Nee, dit is teen die wet, nê. Nee. En hierdie hof kan nie sulke gedrag regverdig nie. So jy gaan hom R15,000 betaal vir die vensters wat jy gebreek het, want hy is die eiser vandag, nê. Nee. Maar die hof gaan jou adviseer dat jy ook 'n eis van R32,000 kan insit teen hom. Maar vir nou gaan jy hom R15,000 betaal vir die beskadiging van die voertuig, nê? En die hof verdaag op daai basis. Staan in die hof. Die uitkom van die saak was baie goed, maar ook nie so goed nie. Die vensters van die kar kon gesmes gewees het, maar wat ek terugsoek is eintlik vir haar. Ek dink hy man is mal, want hy soek my terug. En as dit meen R15,000 om rit te reg van hom, sal ek dit doen.